Nahum hoofstuk 2. Die ondergang van Nineve. Vyandelike leers omsingel jou, Nineve. Beman julle wagposte, hou die paaie dop. Wees slaggereed, versterk jou met alle mag. Die land Israel lê kaal geplunder, verwoes na julle invalle. Maar die Here sal weer die eer en roem van Israel herstel. Die geveg teen Nineve begin. Die son blits rooi op die skilde. Helder rooi is hulle uniforms. Die son blink op die strydwaans gereed vir die geveg en spiese word rondgeswaai. Die strydwaans jaag roekeloos deur die strate en oor die pleine. Hulle flikker soos fakkels en blits verby soos weerlig. Die koning beveel sy offisiere, maar hulle struikel in hulle haas. Hulle jaag na die stadsmure om verdedigingslinies op te stel. Te laat, die riviersluise is reeds oop. Die paleis stort weerloos in mekaar. Nineve se ballingskap is seker en die diensmeisies treur daaroor. Hulle kla soos duwe wat koer en gebroke slaan hulle op hulle bors. Nineve is soos 'n lekkende opgaardam. Die inwoners verdwyn daaruit. Staan stil word hulle beveel, maar niemand draai om nie. Steel die silwer, buit die goud. Daar is net nie 'n einde aan Nineve se skatte nie. Daar is oneindig baie kosbare voorwerpe. Die stad is leeggedra, kaal gestroop en verwoes. Harte smelt en knieë knak, hulle bene bewe en almal se gesigte is bleek. Waar is die lêplek van die leeu's, die voerplek van die welpies? Waar is Nineve, die leeu van die nasies, wie se wyfie en welpies kon loop en sonder vrees gelewe het? Jy het jou vyande verskeur om jou welpies en wyfie te voed. Jou stede en huise was vol met buit, jou rusplekke gevul met roof. Die Here, die Almagtige sê: Ek is jou vyand. Ek sal jou strydwaans in rook en vlamme laat opgaan. Die swaard sal jou soldate afmaai, sonder enige buit op die aarde. Die stemme van jou boodskappers sal vir altyd stil wees. Tot sover.